Ek is jammer. Drie woordjies wat almal van ons al baie maal gesê het en natuurlik ook baie maal gehoor het. Die enigste frase wat dalk meer gebruik word, hopelik bygesê, is die frase ek is lief vir jou. Maar verseker is ons nie vreemdelinge van die uitdrukking ek is jammer nie. Goeiemôre. Ek is Gryling van Rooyen. En vanoggend praat ons oor om te vergewe en te vergeet vanuit Matteus 18 versie 21-22. Die drie woordjies, ek is jammer, is maklik om te sê, is eenvoudig om te verstaan, maar ons weet is bitter moeilik om uit te leef. En daarom praat ons vanoggend spesifiek oor vergifnis, want bietjie verder in die hoofstuk lees ons van die erns van hierdie saak, vers 34, So sal ook my hemelse Vader aan julle doen, as julle nie elkeen sy broeder van harte sy oortredinge vergewe nie. Nou ons twee teksverse begin met die woorde toe of anders gestel daarna. En dit beteken eenvoudig dat daar iets gebeur het wat aanleiding gegee het tot hierdie gesprek. Ons vind dit in vers 15. Hier het die Here Jesus vir sy disippels gesê, As jou broeder teen jou sondig, gaan bestraf hom tussen jou en hom alleen. As hy na jou luister, dan het jy jou broeder gewin. Nou die ding het iets in Petrus' gedagtes aan die gang gesit, want jy sien Petrus' situasie was precies dieselfde as ons in. En is toe dat Petrus die vraag vra, Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerds teen my doen? En dan baie self voldaan, eintlik skynheilig, antwoord Petrus sy eie vraag, selfs 7 keer. Nou Petrus probeer so 'n bietjie heilig wees vir die ander disippels. Dit was op daardie stadium die algemene gebruik onder die fariseërs en die skrifgeleerdes, om die mense te leer dat jy iemand wat teen jou sondig nie meer as 3 keer hoef te vergewe nie. Nou, hulle hele teorie was gebaseer op 'n verkeerde interpretasie van wat in Amos 1 vers 3 staan. Hulle het dieselfde gedeelte heeltemal buite konteks en raamwerk verstaan. En dit het hulle laat dink dat net soos die Here nie 'n vierde sonde van Damaskus sal vergewe nie, hulle ook nie nodig gehad het om hulle skuldenaars meer as 3 keer hoef te vergewe nie. Petrus dink toe, hy weet waarvan die Here Jesus met hulle praat en waarin die argument op pad was. En daarom vra hy selfs 7 keer. Nou om die saak vir Petrus en die ander disippels mooi te verduidelik, maak ons Here toe van nog 'n gelykenis gebruik, soos wat hy soveel maal in die verlede gedoen het. En hy vertel aan hulle die gelykenis van die amptenaar, wat die koning miljoene rande geskuld het. Nou die koning het hom van al sy skuld vrygeskeld, maar daardie man was nie bereid om die man wat hom maar net 'n paar rand geskuld het te vergewe nie. Jy kan gerus die hele gelykenis ook op die eie tyd lees. Nou ons as mense is by God, die koning, met miljoene in die skuld wat ons nie kon terugbetaal nie. Een sonde sou ons nie eers kon terugbetaal nie. En hoeveel sondes doen ons nie maar dag in en dag uit nie. Sonde skuld wat ons nie naas naby kan vereffe nie. Christus het daardie skuld vir ons betaal. En op grond daarvan het God ons die miljoene wat ons skuldig was afgeskryf. So wanneer Petrus vir Christus vra, hoeveel keer 'n mens dan 'n ander moet vergewe wat jou te na gekom het, antwoord hy om deur te sê, Ek sê vir jou nie tot 7 maal toe nie, maar tot 70 maal 7 toe. Dis in ons taal sê Christus vir hom, dat ons ander geheel en al moet vergewe. Vergewe en vergeet, asof dit nooit gebeur het. Dit is so. Dit is nie altyd maklik. Dit kos soms 'n lang paadjie, maar niks is vir God onmoontlik. En daarom deur die pad saam met ons Here te loop, beteken om ook te groei in vergifnis.
Dit beteken om te onthou die vergifnis wat ons van hom af ontvang. Hy hou nie boek van ons skuld nie. Hy het dit afgeskryf. Hy het in Christus vergewe en vergeet. Wat hy nou van ons vra, is dat ons deur sy krag dieselfde aan ons broers en susters sal doen. Kom ons bid saam. Almagtige God en ewige Here, dankie dat U al ons sonde skuld vergewe het in Christus. Help ons om ander ook so te vergewe en heeltemal daarvan te vergeet. Dit nie vir onsself nie, maar tot eer en verheerliking van die Heilige Naam. Amen.